ek praat vanoggend met u oor die klein jakkelsies, maak die hek oop. Klein jakkelsies, maak die hek oop. Dat is een versie in die Bybel, Hooglied 2 vers 15. Lees ons dit. Hy sê, vang julle vir ons die jakkelse, die klein jakkelse wat die wingerde verniel, want ons wingerde staan in die bloei. Vang vir ons die jakkelse, die klein jakkelse wat die wingerde verniel, wat ons wingerde staan in die bloei. Wie van julle hou van die diereprogramma op die TV kyk? Ja, meeste mense hou daarvan. Dit is vir my altyd interessant as ons nou kyk, en jy kyk nou so nou na hierdie diereprogramme. En as dan nou, as het nou, jy weet nou mooi goedjies is, dan is allemaal O en A. Maar as die leeuws nou kom, en hulle vang die bokke, dan is allemaal upset. Nou. Maar dis ook ons nou na natuur. Nou, dit is maar selfde met die jakkels het. Ek weet nie wie van julle het al gekyk van die programme, dan wys hulle hierdie die klein jakkelsies wat so met mekaar speel. En, hulle is net nice, is het nie? Maar as hulle nou wys hoe die groot jakkels die bokkies vang en uit mekaar uitskeer en die goeders, dan is allemaal niks, hulle hou niks daarvan. Dit is maar hoe die wereld is en hoe die leven is. En ons gaan nou vanoggend een bykie oor een paar goed gesels rondom dit. Die eerste ding wat ek vind, ek wil gesels is, hoe werk versoeking en sonde? Hoe werk het? Ek en jy kan daarna kyk en ons kan het ontleed en ons kan vir onszelf sê, okay, dis hoe ons verstaan, dis hoe versoeking werk, dis hoe sonde werk, dis die prosesse van dit en ek en jy kan leer om het te hanteer, soos wat die woord van die Here dit vir ons leer. Nou, daar is een versie in Jakobus wat het vir ons beskryf, Jakobus 1, vers 14 en 15, en ek lees dit, nou hierdie is die nieuwe levende, of die nieuwe Afrikaanse vertaling, wat ek nou hier so het, hy sê dit net vir my lekker, hy sê, maar een mens, word verlei deur sy eie begeertes, wat hom aanlok en hom saamsleep. Daarna, as die begeertes bevrug geraak het, bring dit die sonde voort. En as die sonde ryp geword het, loop dit uit op die dood. Ok, so binnen in hierdie vers is vir ons die sleutel van hoe versoeking en sonde werk, en die prosesse wat ek en jy as 'n mens deurgaan wanneer ons na hierdie spesifieke goeders kyk. Kom ons kyk gou hoe sê hulle dit vir ons in Engels. James 1:14-15 says, but each person is tempted when he is lured and enticed by his own desire. Then desire, when it has conceived, gives birth to sin. And sin, when it is fully grown, brings forth death. Okay, en ons gaan een bykie gesels oor hierdie ding. En dit begin alles by die cheese platter. Okay, dis waar het begin. Dit begin by die cheese platter. Nou, as jy nou na hierdie cheese platter kyk, sal jy besef, hier is een foutjie iewers, daar is het nie. Jy sien maar, nou ongelukkig met sonde, lyk die cheese platter ook so. Maar ons het een geneigtheid om dan nog steeds, soos enige goeie muis, graag te wil aansit aan die cheese platter. En al wat jy weet is, hy word nie verpletter. Okay, op die einde van die dag. So ons gaan bykie kyk na die versie, en wat hy vir ons leer, en wat hy vir ons sê. Hy begin deur te sê, een mens word verlei. Nou ek gaan nou maar die analogie gebruik van die muisvalletjie en die kaas, net om het vir ons bykie makkeliker te verduidelik. Met ander woorde, dis soos aas. Aas is daar, die dingetjie wat jy moet aantrek. Een mens word verlei. Jy word verlei deur iets. Daar is ietsiekie wat jou verlei. En ons weet, wanneer ons na sonde kyk, weet sonde op sy eie, is nie, hoe kan ek het so sê? Ja, kom ek stel het anders te. Sonde is lekker. Ek hoor geen amens nie, jy is doodstil nou.
Je ziet dat zonde niet lekker was, het niemand het gedoen nie. Is dit nie so nie? Ja. So sonde lyk lekker, sonde klink lekker, sonde voel lekker, en jy dink vir jouself, dit is lekker. Ons weet op die einde van die dag, dit kan niks vir versadiging bring nie, en dit bring net moeilikheid, en dit bring net vir jou issues. Maar sonde lyk lekker, en die wereld, en die mens wat wil hê, jy moet sonde doen, en die bose het die vermoë om die aas so aantrekkelijk te maken en mooi te maken dat het lekker lyk. Hulle sal het nooit sleg laat lyk nie, want anders gaan jy dit nooit doen nie. So, dit lyk goed. Die aas is lekker. Wie van julle het al aan een kaas geruik? Weet, een lekker kaas. Ek weet nie wie van julle hou van kaas. Nou, as jy kaas ruik, dan is het net, dis net een lekker reek. Da's reke wat net lekker is. Is het nie so nie? Jy kan nou net braaivleis gehou het, geëet het, dat jy nie meer weet, jy kan eet nie. Dan besluit jy, ek moet nou hierdie ding afstap, wat ek nou net geëet het. Nee, dis wat ons maak. Dan wil ons om gaan afstap. Jy kan drie huise verder gestap het, en dan braai die ou vleis, en die reekie is in die lucht. Nee, dan denk jy, joeg, dit ruik lekker. Is dit nie so nie? Dis ons hoe dit werk. Wie van julle het al by een koffieshop voorbij gestap? Ja. As jy so voorbij stap en jy krij die reek van die koffie, nou, dis asof hy jou so gryp so in jou nees en sê, kom hier. Nou, dis wat aas doen, aas trek jou, maar aas het 'n krag, en die krag van aas, die krag van die kasiekie, die krag van die ding wat jou veronderstel is om jou aan te trek, lê binnen in jou eie begeertes. Hy sê, met ander woord, 'n mens word verlei deur sy eie begeertes, ons sondige natuur, het een geneigtheid om sonde te wil doen. So ons het een geneigtheid om daarna toe te gaan, het gaan oor die begeerlikheid daarvan, en het lyk goed, en het lyk mooi. Nou, julle moet een ding mooi verstaan, die woord van die Here sê dit baie duidelik, daar is geen versoeking wat jou oorval het, wat nie van die mens afkom nie. So elke versoeking wat jou en my pad kom, is as gevolg van ons eie begeerte. Wanneer jy iets doen, is het nie die duivel wat jou dit laat doen nie. Is jy wat die keuse uitoefen om het te doen. Jy kan nie vir enig iemand op hierdie aarde die skuld gee vir die sonde wat jy doen nie. Kan nie. Net jyself. Hy sê, want ek word deur my eie, 'n mens word verlei, met ander woorde, hy word weggelok, deur sy eie begeerlikheid, sy eie sondige natuur. Johannes lees ons dit, 1 Johannes 2 vers 16 sê, want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees, en alles wat ons met ander woorde, om ons vlees mee te bevredig, die begeerlikheid van die oë, alles wat vir ons goed lyk en mooi lyk, en dit kan seksuele wees, dit kan enig iets wees, alles wat moeilik, en die grootsheid van die lewe, met ander woorde, om die grootste en die beste te wil wees, en die meeste te wil hê, is nie uit die Vader nie, maar is uit die wêreld. Jy sien die begeerlikheid van die vlees, die begeerlikheid, daai begeerlikheid van die oë, die grootsheid van die wêreld, dit wat jy weet, mag en krag en sterkte, daardie goeders het die geneigtheid om jou en my te weg te lok, dis die begeertes waarmee ek en jy deel, deeltyd, constant. So daai goed is die goed wat veroorsaak, dat ek en jy weggelok word, dis die goed wat ons aantrek, as ons nie daarmee deel nie. Hy sê nou, nog sê, 'n mens word verlei, deur sy eie begeertes, wat hom aanlok, en hom saamsleep. So, met ander woorde, daar is die aasie. Die aasie is begeerlik en lyk mooi, maak jy saak wat het is nie. En dan is daar die kyk. Julle verstaan die kyk. Jy kyk na die aasie. Ok. Dis die kyk. Dis nog ok tot hier. Want dis deel van die lewe hierdie. En jy moet een ding verstaan.
Die vijand weet hoe om asies op goede plekken voor jou neer te zetten. En hij gaat het doen. Wie van jullie is een soetant? Wie van jullie verstaan wat ik bedoel als ik zeg soetant? Wie van jullie lijkt van soetgoede? Nou, as ek nou bij jou kom en ek het een boorkie en daar sit 'n glinsterende blink koeksisters op. Die stroop loop so uit. Drip so. En ek kom staan voor jou en jy het een soetant, dan hou ek die boorkie voor jou en jy gaan sê, ek wil nie heen nie, maar ek moet. Julle verstaan, dis mos nou jou begeerlikheid. Maar partij van julle het nou een soutand. Wie soutand nou hier? En jy so paar, soutand. Jy, as ek nou vir jou daai ding na sit, dan gaan jy hom net so kyk en jy gaan ook vir my sê, nee, ek sê, ek wil nie koek sit, en dit is bykie soet vir my. Maar as ek nou vir jou een bakkie daar bring met lekker biltong, of iets souterigs, nee, soos een klein hoenderboukie, so ietsie, dan gaan jy weer sê, jy sien in die vijand weet precies wat ek en jy, wat die goed is wat ons wegsleep, wat ons begeerlikhede is. Kom, want hy bestudeer ons, en hy ken ons, en hy kom al lang saam met ons. So hy weet wat ons swakpunte is. So nou moet verstaan, daar is baie plekke waar aas vir jou uitgesit word. Die probleem is nie die feit dat daar aas is nie, jy kan enige plek toe gaan, dis daar, dis oorals, dit is in ons gezichte. As jy die televisie aansit en jy kyk, wie van julle het al gekyk? Jy weet, dan denk jy, oei, hier is een movie, ons gaan nou een movie kyk vanavond. En dan sit die kinders daar, allemaal kyk die movie, en die volgende oomblik sit net stoom. Die hele plek is net stoom. Dan gryp jy remote nie, jy kry nie die ding gestop nie, jy kry nie gefast forward nie, jy weet nie wat om te maak nie, jy mute, maar dit help nie, jy mute nie, want die stoom sit, jy weet. Was jy al daar? Ja, jy kan maak net wat jy wil. Die eerste drie goed gaan daar wees. Daar gaan aas wees, en daar gaan jou eie begeertes wees, waarmee jy moet deel, jou begeerlikheid, en hierdie goed gaan jou aanlok en jou saamsleep, en die kyk is daar, baie keer sien jy goed wat jy nie van onstel is om te sien nie, dis daar, dis deel van die proces van versoeking, maar nou kom ons by die gevaarlike deel, en dit is die broei deel. Jy sien, wanneer ek kyk, hoe sê hulle, die kyk sien die probleem, is jy weer kyk, nee, so as ek kyk, en nou broei ek daarover. Jy sien, want nou gaan het nie net van die kyk af nie, dit gaan nou na my brein toe. En nou begin ek dink, en die gedagtes begin loop hier binnenkant, en skielik begin die sondige natuur, my begeerlikhede, vir my verduidelik, precies, hoekom is hierdie so geweldig onskuldig? En hoekom dit nou eindelijk niks aan my kan maak nie, en nie so erg is nie, en al die goed is. En in die binnenkant van my is die geest van die Heere bezig om vir my te sê, wow, rooi ligte, hierso moet jy wegblij, hierdie is gevaarlik. Maak klaar, moet nie hier, jy sien dis die broeideel, wat maak dat ons, dis soos een hennetjie wat op eier sit, en hulle broei dit uit, jy weet. So broei ons nou op die ding, wat jy sien, wat jy gesien het, is in jou gedagtes. En weet jy, baie keer het ook nie met iets sien te doen, en baie keer is het net goed wat jy bedink. Jy sit en jy dink een ding, en jy weet, jy moet het nie bedink nie, maar jy doen het. Dis die, weet ek moet nie, die begeertes is daar, ek word verlok, die aas is daar, en skielik net begin jy dink, jy moet, iewerste moet jy dit breek, anders het jy een probleem. So, jy broei daar oor, dis soos die muis. Jy sien, as jy lief is vir kaas, soos een muis lief is vir kaas, jou begeerlikheid, en baie keer kom jy in die situasie, waar jy die kyk gegee het, en nou broei jy, soos om die kaas te vat, en te sê, ek weet, ek moet nie die kaas eet nie, maar die kaas is so lekker, miskien moet ek die kaas net op my lyf wryf, nie weet, en op my hare wryf, dis mos nie sê eet nie, julle verstaan mos nou, dis broei, jy roer om, en soos wat jy om roer, so kry hy krag, en so word hy sterker, en word hy groter, nou sê hy vir ons verder, as ons dan nou verder gaan, hy sê, as die begeerte bevrug geword het, so jy het die begeerte,
En je wordt door jou begeertes verlok. En jy sien, né? Jy sien, jy kyk, jy die kyk word aangelok en saamgesleep door jou begeerte. En nou broei jy daaroor. Hy sê, as die begeerte bevrug geword het, nou hoe word het bevrug? Dus ek het nou daar geskryf in hakies, bevrugting of oorname. Jy sien, wanneer die broei gedeelte, is wanneer ons begin redeneer oor hoekom iets okay is. As ek begin verskonings uitdink, vir hoekom dit okay is, om so te voel, of so te dink, of om dit te wil hê, of om wat ook al te doen. Die Heilige Gees is daar, en hy waarsku my, maar nou het ek hierdie redenasie met myself aan die gang, met die Heilige Gees aan die gang, oor wat is reg, wat ek kan mos maar, ek mag mos maar, dis daar nie so erg nie, dis nie, ek bedoel, dis mos nou nie so'n groot ding hierdie nie, dis net hierdie klein dingetjie, en ek redeneer met myself, so die begeerte word bevrug, okay, en dan sê hy vir my, dan bring dit die sonde voort, met ander woorde, ek is bewus van die sonde, ek weet is hier is die sonde, dis hier voor my, dis voor die hand liggend, dat as ek dit doen wat ek nou gedink het, of wat die volgende tree, ek weet mos nou, ek kan nie verder gaan nie, want die oomblik as ek verder gaan, dan het die sonde my beet. Dan is het deel van my leven. Dis die geboorte van die sonde. En as die sonde ryp geword het, met ander woorde, as ek die sonde doen, die oomblik as ek toegee, die oomblik as ek die pad loop, dan bring dit die vir ons iets anders voort. So ek, as die meis daar sit, hy sien die kaas, hy weet, hierdie hele ding is baie moeilikheid, en dan kan hy homself net nie help nie. Hy sien, hy het gebroei daaroor, dat het bevrug geraak, hy die begeerte, en hy kan homself net nie help nie. En al wat hy dan nou gaan doen is, hy gaan die kaasiekie hap, en dan sê die woord van die Here, dit loop uit op die dood. Dis waar jy gaan eindig. Dit loop uit op die dood. Nou, kan jy my vraag, waar, as ons nou na hierdie hele besigheid kyk, waar stop ons hierdie besigheid? Jy kan nie die aas verwyder nie, want die aas is altyd daar. Sal daar wees. Solank as wat die vyand daar is, sal die aas daar wees. Solank as daar mense is wat in sonde leef, sal aas daar wees. So die aas is daar. Die begeerlikheid wat jy in jou het, jou sondige natuur, is altyd daar. Jy moet dit deel, jy moet dit tem, jy moet dit daarmee deel en werk, jy kan dit nie net gaan nie, maar jy moet dit tem, so dit is daar. Ek en jy het constant die strijd, die strijd om ons geestelike natuur, sondige natuur te heers oor ons sondige natuur. Dit is een constante proces waarmee ons allemaal bezig is. So ek moet strijd met myself. So ek weet, die kyk, jy gaan goed sien wat jy nie moet sien nie. En somtijds is daar gedagtes wat in jou kop inkom, en jy weet ek moet dit nie dink nie. Dit gaan daar wees. Jy gaan goed sien wat jy nie moet sien nie. Jy gaan goed hoor wat jy nie moet hoor nie. Jy gaan goed vinnig in jou kop inkry wat jy nie in jou kop moet kry nie. Dis op hierdie plek, die plek, hierdie broeiplekkie, die plekkie, daar. Dis daar waar ons het stop. Dis wanneer jy sien wat jy nie moet sien nie, en jy weet onmiddellik, daar jy hoef nie nou oor te wonder nie, wanneer die gedachte daar is, om weet, die begeerlikheid opstaan, jy weet onmiddellik is daar, hoekom, want die Heilige Gees is getrou, die woord sê, die Gees van God is getrou, om ons te oortuig van sonde, so dis wat hy doen, hy waarsku ons onmiddellik, en die oomblik as hy daar is, dis waar ek stop die gedachte, en ek sê vir myself, wat is dit wat jy nou bedink, stop het, hou op daarmee, as jy kyk en sien, kyk weg, sê vir jouself, ek wil nie dit sien nie, ek wil dit nie kyk nie, ek gaan dit nie toelaat nie, dis die plek waar jy dit stop, as jy eers oor het begin broei, as jy eers begin bedink, hoekom dit daar mag wees en kan wees, dan het jy moeilikheid, want dan, die meeste mense op hierdie aarde is te swak, vir hulle eie sondige begeertes,
Dit is zwak. So stop het voordat die begeerte met jou begin redeneer, hoekom dit reg is en hoekom jy dit mag en hoekom dit nie so sleg is nie. So deel daarmee op die vlak, anders dat op die einde van die dag eindig dit by die dood. Dit eindig by 'n plek waar jy sit met sonde in jou leven. Nou ek en jy, as 'n kind van God, het ons hierdie voorreg om na God toe te gaan, na die Vader toe te gaan en te sê, ek is jammer, ek het gesondig, vergewe my, en hy doen dit vir ons, en hy vergewe ons. Die probleem is net, jy sien, as ek nou hierdie keer toegee, volgende keer is makkeliker, en dan as ek my weer een keer op 'n plek kom kry, dan is hier die goed okay in my leven. En is reg, en is nie so sleg nie, want het is nog altyd lekker, maar het bly altyd gevaarlik. Die vraag is, kan een versoeking vir jou en my, vir ons as mense, kan het vir ons te groot wees? Kan een versoeking so groot wees, dat ek moet toegee daaraan, dat ek nou nie anders te kan nie? Kom ons kyk wat sê die woord vir ons. 1 Corinthians 10 verse 13 says the following, I say, no temptation has overtaken you that is not common to man. So geen versoeking het jou gegryp behalwe dit wat menslik is nie. God is faithful and he will not let you be tempted beyond your ability. But with the temptation he will also provide the way of escape that you may be able to endure it. Met ander woorde, die Bybel is baie duidelik, daar is geen versoeking wat te groot is vir jou en my nie. So, elke versoeking waaraan ek en jy toegee, wat eindig in sonde in ons lewens, is 100% jou en my keuse. Ons het dit gekies. Nie omdat dit te sterk is vir ons nie, ons het dit gekies, want ons het toegegee aan die begeertes binne in ons. Ons het nie gekies om dit te oorwin nie. Ons het toegegee aan dit. Dis 'n keuse wat ek en jy doen. Die Here sê duidelik, daar sê hy van ons in sy woord, as daar versoeking jou pad langs kom, sal die Here vir jou die vermoë gee om uit te kom. Daar is geen versoeking wat jou getref het en my getref het, wat nie uit ons self uitkom nie. Nou die versie wat ons net al gelees het, hy sê, ons word versoek wanneer ons deur ons eie begeertes weggesleep word en voortgesleep word. So ek moet deel met die goeders. Nou, weet jy wat? Net vir jou dit by sê. As jy jou begeertes, sondige begeertes, as jy die goed kos gee in jou leven, dan is het sterk in jou leven. As jy dit nie kos gee nie, as jy jou geestmens kos gee, dan is hy sterk in jou leven. As jy nie tyd met Godse woord spandeer nie, jy kan, weet julle wat, jy kan nou jouself gaan toets. As jy toegee aan versoekinge, as jy agterkom, ek gee toe, en jy weet het ons nou, ek is nie so sterk as wat ek wil wees nie, is daar net een rede. Jy spandeer nie tyd met God nie. Jy spandeer nie tyd met Godse woord en met God in gebed. Dis die twee goed wat jou sterk hou, sodat jy kan aanhou en in oorwinning leef. Dis die goed wat jou krag gee om nee te sê. Dis die goed wat jou sterk maak en jou geestmens sterk maak, sodat jy in oorwinning kan lewe. Maar geen versoeking het jou en my pad langs gekom, sonder dat daar 'n uitkoms is nie. God sê, ek sê vir jou, ek gee vir jou altyd die uitkoms. En die uitkoms is meeste van die tyd die keuse wat ek maak om het nie te doen nie. Ek kies om nie toe te gee nie. So elke sonde wat ek gedoen het, kies ek om toe te gee. Nou, hoekom val ons so makkelijk vir versoeking? As jy nou na Paulus toe gaan, hy in Romeine skryf hulle, Romeine 7 vers 15 tot 17, hy sê, ek kan myself nie mooi verstaan nie, ek doen nie die dinge wat ek graag wil doen nie, want dit is juist die dinge waarmee ek niks te doen wil hê wat ek doen. As ek iets gedoen het wat ek nie moes doen nie, dan sê my gewete ook dat die wet van God goed is, maar dat ek het oortree het. Maar nou is dit nie meer ek wat het doen nie, maar is die sonde wat in my woon. Ons sondige begeertes trek ons weg. Dit maak dat ek en jy op die plek kom waar ons maklik in versoeking kom. En nie net maklik in versoeking kom, maar maklik in versoeking toegee in ons lewens. En ek en jy moet dit keer in ons lewens en ons moet alles doen om het te keer. Ons het net nou hierdie versie gelees, sang,
of Solomon says, 2 verse 15, catch the foxes for us, the little foxes that spoil the vineyards, for our vineyards are in blossom. Nou, ek kom ek verduidelik het vir jou so. Ek gaan nou vir jou een paar prentjies wys. En ek wil jy moet dit maar volg hier so saam met my, dat jy dit kan sien. Ons het een muur om ons, oké, okay? Mek een sterk muur gebouw, ons is kinders van die Here, en ons bouw hier die muurkie op, en hy is sterk, en hy moet ons beschermen, en hy moet ons help, so ons maak hier die muurkie so dik as moontlik, en so sterk as moontlik, en binnen in hier die muurkie het ons wingerd geplant, en alles is goed, ons is bezig om die Here te dien, ons stap een pad samen die koning, en ons loop samen die Here hier die pad. En aan die buitenkant is die jakkalse, en die jakkalse kan nie inkom nie, want ons het een muur om ons gebouw, wat sterk is, ons lees die woord, ons het die evangelie van die Here, en ons het die woord van die Here, en ons bid, en ons gaan kerk toe, en ons prijs die Here, en loof die Here, ons doen al die goedes wat ons sterk maak, en ons krachtig maak, en om te help om sterk te wees, en hier die muur is daar. Maar somtijds, kry die vijand het reg, om die gaikies te grawe, onder die muur, of een klein openingkie te maak. Nou, betek hier kom aan en sêke goed, is ons eie begeerlikheid, jy sien, dis wanneer ek verlok word, dier my eie begeertes, ne? En hy sleep my so bykie weg, dis wanneer ek begin broei oor goeders, so ek maak wat? Ek maak so gapinkie in my muur, maak so gapinkie daar in die muur, en nou kom daar by die gapinkie, klein jakkelsies in. Hulle is klein man, hulle is niet so groot. En weet jy wat? So groot jakkelsie, is hulle maar oulik. Het jy al so klein jakkelsie gesien? Hulle is rarig net oulik. Hulle is net mooi. Dis soos enige klein dierkie is mooi. Ek het altijd van Annelien gesê, ek wil een bulldog hê. Julle weet hoe lyk een bulldog, ne? Dit is een verskriklike lelike hond, sê ek maar, het jy gesien as hy klein is? Dit is die mooiste ding wat daar is op hierdie aarde. Hy is so mooi, maar as hy word groot, maar as hy so mooi is, as hy so klein is, as hy so mooi. En is so, die klein jakkals, hy is so mooi. Jy sien, somtijds neem, en dan kan jy met dit verstaan van die vijand, hy weet hoe om ons te vang. Die duivel kom nooit met aas na jou en my toe. Die wereld sit nie aas voor jou en my neer, wat verskriklik, weet, vrot is en sleg is en lelik lyk nie. Nee, hulle sit die mooi, fijn, onskuldige klein goeikies. Dis hoe die vijand na jou toe kom. Klein goeikies, wat, ach, dis nie so erg nie goeikies. Julle weet ons daai goedjies, nou, het is nie so erg om dit te doen nie. Almal doen dit. Jy sien, en dan kom die klein jakkalsie in, en hy kom vreet aan die trossies. Nou, weet julle wat gebeur met enige iets wat vreet? Hy word groot. Nou, so, nou word die jakkalsie groter. En nou, hierdie jakkalsie is daar, en soos wat hy groter word, en hy in en uit beweeg, word die hekkie al hoe groter, die opening al hoe groter. Totdat hierdie jakkals nou al mooi groot is, en as hy nou mooi groot is daar in jou eie leven, dan roep hy die ander jakkals, hy sê, hey, ons, dis lekker hier so, die hek is oop. Jy sien, jy kan inkom, want die kleinkies het die pad berei, hulle het die hek al hoe groter oopgemaak, en nou kan die grootes inkom, en die grootes kom in, en nie net die groot is, en jy sien op die einde van die dag, dan kom die muisond ook aan. En dan stink die hele bezigheid. Dan wonder jy, hoe het ek hier beland? Want jy die klein jakkelsies toegelaat. Jy sien, as ek en jy nie met hulle deel nie, het ons een probleem. Die klein jakkelsies is oule, maar hulle word allemaal groot. Hulle word allemaal groot. En hulle bring allerhande goed saam met hulle. En ek en jy moet daarmee deel, anders dit ons een probleem. As jy die klein goedjies in jou leven toelaat, jy sien hier,
Ons as mense het die vermoë, wanneer ons broei oor goed, dat ons vir onszelf probeer verontskuldig. Ons wil verskonings uitdink. Misschien ek is kwaad vir iemand, en ek weier om te vergewe, en ek dink vir my al die verskonings uit vir hoekom ek dit nie hoef te doen nie. Dink is, ach, dit is nie so erg nie, dit is net weet met die persoon verdien het, want hulle het dan maar erg droog gemaakt, teenoor my en ek vergewe nie, met andere woorde, ek laat die jakkels in my leven toe. Jy kan maak net wat jy wil, dit is jakkels. En jy laat hom toe. En die probleem is, die jakkels jy kan gaan in en uit in jou leven, maar hy maak jy hek al hoe groter oop, en as jy weer kom kry, is iets anders ook daar, en is iets anders ook daar. Wie van julle het al een sakkie limoene gekoop, so een van julle lang sakkie limoene, en dan onderin is een vrot limoentjie. Jy weet wat jy moet doen, as daar heel onder in die sak een vrot limoen is. Jy moet hom onmiddellik uithaal. Want oor twee dae is die helfte van die sakkie vrot. Want hy steek aan, dis precies hoe dit in ons levens werk. As ek die klein jakkels hier toelaat, dan word hy groter, en hy nooi ander saam met hom, en naderhand is allemaal daar, en hulle verniel die wingerd. En hoe kan ek nie verstaan, hoekom groei ek nie geestelik nie, en hoekom is ek nie bezig om te ontwikkel nie, en hoekom is ek nie bezig om deurbrake te kry nie. Die woord van die Here sê dit duidelik in Romeine 6 vers 12 tot 13 in die boodskapse vertaling, hy sê moet nie toelaat dat sonde of dat die sonde ooit weer een houvas op julle kry nie. Want dan word julle weer van vooraf slawe daarvan. Moet nie dat enige lichaamsdeel van julle ooit weer in diens van die sonde staan nie. Nee, gee julle leven vir God geheel en al. Onthou, hy het julle uit die dood laat opstaan. Julle leef nou vir hom. Doen wat God sê. So kan jou die vraag vra, hoe lyk die muur in jou leven? Is daar gate waar die klein jakkelsies inkom? Jy sal weet. Misschien sit daar lank al een stinkmuis ondap in. Jy weet, hoekom? Want die Heilige Gees is constant bezig om het vir jou te sê, hierdie ding hoort nie in jou leven nie. Jy is een kind van God, het hoort nie in jou leven nie. Moe nie weer, soos die woord sê, kan ek net gauw weer teruggaan, hy sê, moe nie toelaat dat die sonde ooit weer een houvas op jou kry nie. Jy sien as ek hom inlaat as hy klein is, hy gaan groot word op die einde van die dag, en hy gaan skade van my berokken. Broer en sister, as ek en jy sonde in ons levens toelaat, leid dit tot die dood, punt. Het leid tot jou geestelike dood. Jy kan maak net wat jy wil, die woord van God is waar. Die oomblik as ek en jy goeders in ons levens toelaat, wat ons nie veronderstel is om toe te laat nie, dis waar jy sal eindig. Deel daarmee, jy is een kind van God, jy behoort nou aan God. Loof, leef soos iemand wat aan God behoort. Leef soos een wedergebore kind van God. Gooi die jakkelse uit en die kleinkies saam met dit. En maak seker die stinkmuis hond as eerste. Maak seker dat die mure om jou leven is stevig en die vijand kom nie daarin. En as die aas aan die buitenkant staan, dan sê jy vir hom nie, ek gaan jou nie toelaat nie, my leven nie. Ek gaan nie toelaat nie. Moe nie daar oor broei nie, moe nie toelaat dat jy op die plek kom nie. Staan dat teen in Jesus naam. Hoe lyk jy meer in jou leven? Is daar vanochtend in jou leven een jakkels waarvan jy moet ontslaan raak? Soos hulle op die plaat gesê het, een jakkelas. Is daar iets waarvan jy moet ontslaan raak? Hey, raak ontslaan van hom. Jy is een kind van God. Jy is een kind van God, raak ons slaaf van. Ons maak ons oor toe en dan bid ons saam. Vader, ons dankie vir die woord. Dankie dat jy ons leer, dankie dat jy in ons levens inspreek, dankie dat jy jyself aan ons kom openbaar, en dat ons weet, ons kan op jy vertrou vanoggend om ons te kom help. Dankie dat jy ons kom bystaan, en dat jy deur die Gees in ons harte inspreek. Mense wat na hierdie boodskap luister, maak jy saak waar het is nie, Here, as daar iets in hulle levens is wat nie daar hoort nie, dan openbaar jy dit in hulle levens, nou in hierdie oomblik. Dankie daarvoor. Terwyl jy oog gesluit hou, ek wil graag saam met jou bid.
Zal volgend in jouw leven jakkels is waarvan jij moet ontslaan. Of dalk sommer een stinkmuis hond. Jy moet nie volgend vir die Heere gee nie. Tjie Heere, ek wil klaarmaak hiermee. Ek kom bring hom vir u. Ons gooi hem uit die hok uit. Maak die mure weer heel. En laat ek skoon en rein leef voor u. Want ek is die kind en ek wil leef soos die kind van God. Ek wil graag saam jou bid. As jy volgend hier is en jy sê, ek het die jakkelsie wat met ons sla raak van, staan gauw op jou voeten en sê, Heere, hier is het ek geet vir jy. Bring hom vir jy. As jy eenvoudigheid nodig, as jy moet staan. Jy weet as jy met jou praat, luister. Dat is toch eenvoudig. Nog iemand? Staan gauw. Nu het uitrek nie, maar nu sit een wonder, wat gaan die mense dink as ek staan as een jakkels in my huis nie. Geef hem voor die Heer. Vader, je ziet elke persoon voor je staan. Je kent elke hart, je kent elke leven, je kent hulle gedachten. Je weet wat gebeurde dat die dag gekomen het. Maar als mensen wat opstaan en zeggen: ik moet hierdie ding uit mijn leven uitkrijgen. In de eerste plek vraag ons, Heer. Dank je dat je ons vergeven, vergeef ons en dank je dat je dit doet. Dank je dat je nou mensen vrij maakt. En daar is zonde, wat ook altijd is. Uit hulle levens verwyder in Jesus naam. Ek bid Here dat U hulle muur sal heel maak, dat die vijand nie weer kan inkom nie, daai sonde nie meer kan inkom nie, en dat hulle in oorwinning kan leef, en in oorwinning sal bly leef. En ek bid vir elkeen van ons, Here, ons wat mense, as mense wat ons voortdurend in versoeking gestel, help ons om te oorwin, Here, sommer al vroeg, wanneer die versoeking daar is, moet ons net wegdraai daarvan, in die naam van Jesus, want ons weet wie ons is, en ons wil heilig leef, want U is heilig. Dank je dat U ons daarmee helpt. Dank je dat ons U kan vertrou daarvoor. Ons eer en ons loof U daarvoor. In die wonderlijke naam van Jesus, die Koning van die Konings. Amen.